'N Klein ding kan 'n groot verskil maak. Is dit nie so dat in ons lewens sien ons dit, dat is 'n klomp klein goedjies wat die groot verskille maak in ons lewe nie? Môreoggend wil ek 'n bietjie met jou gesels hieroor, want ek weet nie almal kan groot dinge doen nie. Nie almal kan daardie extravagant, over the top dinge doen nie. Maar almal van ons kan ietsie doen. En môre wil ek 'n bietjie met jou praat oor Jesus se woorde waar hy sê, as jy goed gedoen het, selfs aan die geringste van my, het jy dit aan my gedoen. En ek dink ons moet mekaar uitdaag om goed te doen en om op die uitkyk te wees om goeie dinge in mense se lewens te doen. Ek wil dink 'n bietjie vandag in jou lewe. Het jy geleentheid gehad om goed te doen vir iemand? Kon jy? En ek wil hê ons as gemeente moet onsself uitdaag om ons harte en ons gedagtes in te stel om goed te doen waar ons kan. So dis waar ek môreoggend met jou wil praat. Daar's twee oggenddienste, 8:30 en 10:00. Jy is welkom om enige ene te kom. Ons saai die eerste een uit. Sien jou môreoggend. Die Here seën.